Is dit moontlik dat 'n preek sonder woorde gepreek kan word? Ja, ongelukkig nei ons om soms te glo dat woorde die enigste manier is om mense te bereik. Na die bou van die tabernakel uit die vrywillige offers van die mense, was dit tyd om Aaron en sy seuns vir die heilige bediening af te sonder. Exodus 29 verskaf besonderhede oor die verorderingsdiens vir die eerste priesters in Israel. Interessant genoeg het Moses, die leier, nie 'n merkwaardige toespraak of preek vir hierdie geleentheid gemaak nie, maar een ding was seker, verskillende soorte offers, sondoffers, brandoffers en gewyde gawes. Wat was die boodskappe wat oorgedra is deur hierdie offers? Die sonoffer was vir die versoening van sonde. Dit het die priesters daarin herinner dat hulle God se genade en vergifnis nodig gehad het om vir hulle pligte te kwalifiseer. Die brandoffer is heeltemal op die altaar verbrand. Dit het verwys na 'n totale toewyding wat vereis word van diegene wat tot diens geroep is. Uiteindelik is die gewyde gawe in 'n swaai tipe beweging na die hemel verhef en heen en weer geswaai. Dit simboliseer die priesters se toewyding aan God se diens en God se voorsiening vir diegene wat hulle self in diens van hom geoffer het. Deur hierdie vermenigvuldige offers het hulle die ware betekenis van hulle verordering geleer. Het ons enige twyfel daarin dat ons offergawes relevant is om God mee te aanbid? As 'n plaaslike kerk reeds genoeg finansiële hulpbronne het om sy bedienings te ondersteun, moet hulle dan nog steeds offergawes as element van erediens opneem? Offergawes het 'n waarde ver bo geld. Offergawes is preke sonder woorde. Dit verteenwoordig aksies van aanbidding en dra noodsaaklike geestelike lesse oor. Dit herinner ons onder andere van God se gawe vir verlossing, sy daaglikse seëninge en ons reaksie van totale toewyding. Dit sal onverstandig wees om God se stem stil te maak deur die gebruik van offergawes gee weg te vat. Soos ons met ons tiende en gereelde sistematiese offergawe aanbid, laat ons aandag gee aan God se stem. Mag ons begeertes laaste stel en God eerste.